Nou ek het al voorheen gesê dat 95% van jou dag, van jou hele lewe, reageer ons, tree ons op spontaan vanuit ons onderbewussyn waar die programme vasgelê is, positief of negatief. En dis waar verandering moet plaasvind en dis waar ons hierdie tegnieke moet toepas sodat dit kan gebeur, dan kan ons lewe verander. Nou ek gaan na 'n volgende tegniek kyk wat uiters belangrik is en dit is die 5 minute net voor jy aan die slaap gaan in die aand en die 5 minute in die oggend net nadat jy wakker geword het. Dis die belangrikste tye van die dag. In die aand gewoonlik gaan lê mense en hulle dink aan al die negatiewe goed wat gebeur het, goed waarvan hulle gehou het en hulle speel dit oor en oor in hulle kop. Maar onthou nou, die oomblik as jy gaan slaap, jou brein slaap nie. Hy sak net in ritme. Hy gaan in alfa en in theta aan, wat kragtige fases van jou brein is en dis waar die vaslegging plaasvind. So terwyl jy slaap, dit waarop jy gefokus het, daai 5 minute, jou brein nou aan daarmee en lê dit vas.